Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na temas uit die Evangelie van Johannes. En ons is hierdie week by les 3, die agtergrondsverhaal, die voorwoord vir 12 tot 18 Oktober. En ons is vandag by Sondag 13 Oktober in die begin die goddelike woord. Ons gehoor teksvers vir hierdie week is 'n maklike een, jy Johannes 1 vers 1. Dit lees En die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die voorsigt dat ons het om weer eens saam te kom hierdie lesse te bespreek. Hier ons bidte asseblief om ons te help om te verstaan om die heerlikheid van u seun te kan sien. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Alweer eens baie dankie dat jy saam met ons inskakel vir vandag se les. Soos ons reeds gesê het, ons is by Sondag 13 Oktober in die begin die goddelike woord. En die les vra ons moet kyk na Johannes 1 vers 1 tot 5 en dan vra dit wat onthul hierdie woorde oor die woord Jesus Christus. Kom ons lees. Johannes 1 vers 1 tot 5. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan. En sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Nou hierdie ehm um, woorde in die begin waarmee hierdie evangelie van Johannes begin. Laat ons dink aan die skepingsverhaal waar Genesis 1:1 ook begin met in die begin. En hier sien ons dat in die begin die woord reeds daar was voor die begin. So dit wys vir ons Jesus se ewige bestaan. Daarna volg die woord was by God. So dit sê in die begin was die woord en dan sê dit en die woord was by God. Nou Johannes 1 vers 18 sê dit mooi. Niemand het ooit God gesien nie. Die eniggebore seën wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. So hierdie wat in die boesem van die Vader is, beskryf vir ons die nabyheid van die Seun aan die Vader. Nou wat die Godheid ookal uit bestaan. Ons moet nooit kan dink dat ons dit volledig daarvan sal kan begryp nie. Die dimensies waarin God leef, is ver bo ons verstaan en ons sou baie dinge wat ons nie kan verstaan nie. Soveel te meer die natuur van God, die wese van God. Maar een ding wat ons baie duidelik wel kan sien in hierdie gedeelte waar dit sê en die woord was by God dat Jesus in die Vader intiem met mekaar verbind is. Dan sê dit en die woord was God. Maar hoe kan die woord by God wees? En te gelyke tyd God wees. Dis nou 'n bietjie van 'n kopkrapper. In die begin was die woord die woord was by God en die woord was God. Wel, die antwoord lê in die Griekse taal. Die lesie sê for as hieroor so dat die Griekse taal het 'n bepalende lidwoord. Dis die woord die. Maar geen onbepaalde lidwoord a nie. So daar bestaan nie 'n woord a nie. Die les sê wat dan vir ons belangrik is is dat die Griekse bepaalde lidwoord die op eie belang bo algemene belang dui op een of ander bepaalde voorwerp. Nou ja, dit is 'n bietjie moeilik gesê, oh, ag, wat, wat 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 probeer die persoon sê wat hier die les opgestel het, wat dit basies sê is dat waar dit sê en die woord was God, dit sê nie in 'n woord nie. Of En 'n woord was God nie. Dit sê die woord. Soos ek sê bring vir my 'n stoel kan enige stoel bring. Maar as ek gaan sê bring die stoel, is dit 'n spesifieke stoel. 'n Spesifieke stoel uitgeken het is in die ander stoele. En dis wat die woord die ook hierso vir ons wys. Die woord bewys op 'n bepaalde 'n spesifieke persoon. So In die sinsnede die woord was by God kan ons natuurlik aanneem dat hierdie God na die Vader verwys. Ons kan sê en die woord was by die Vader. In die sinsnede en die woord was God bevat hierdie sinsnede en die woord was God nie 'n lidwoord nie. Wat vir ons sê Jesus is God, hy is nie die Vader nie. Dit sê nie en die woord was by die God nie. Hier waar dit nie 'n lidwoord gee nie en die woord was by God praat dan van die Vader. Maar as dit sê en die woord was God, praat dit nie van die Vader nie. Dit praat van Jesus. Jesus is God. Hy's nie die Vader nie, maar hy is nog die goddelike seun van God, die tweede persoon van die godheid. Is dit 'n bietjie moeilik om te verstaan en te begryp? Ja, dit is. En dit is ook Oké, okay, as ons dit nie verstaan, as ons net en volk kan begryp nie. As ons ooit kon dink dat ons God en volk kan begryp, dan volk kan verduidelik, sou hy mos nie God gewees het nie. Maar dit is baie duidelik hierso dat die woord Jesus was by God en ook dat Jesus die woord God was. Die tweede persoon van die godheid, soos ons les hier dit ook baie duidelik stel. En daar het ons natuurlik gesien in vers 3 uh, en 4 waar dit sê en alles wat ons staan het wat ons staan het, het nie sonder hom ontstaan nie. Wat vir ons wys dat hy is die skepper, die ewige Godskepper van die heelal. Ons kyk in Koning van die Eeuwe bladsy 19, die volgende. Die Here Jesus was van die voorheid af een met die Vader. Hy was die beeld van God, die beeld van sy grootheid en majesteit, die afskynsel van sy heiligheid. Dan is hier 'n vraag aan die einde van die dag wat soos volg lees. Waarom vorm die volgodheid van Christus so 'n belangrike deel van ons teologie? Wat sou ons verbeur het as Jesus enigsins slegs 'n geskaapte wese was? Bring jou antwoord na die klas op Sabbat en wees gereed om te bespreek waarom Christus se ewige goddelikheid so 'n belangrik vir ons geloof is. Wel dink daaroor? As Jesus 'n geskaapte wese was, enig God self nie. Wat 'n opoffering was dit dan vir God geweest om net 'n geskaapte wese te, te stuur? Maar die die spulpunt is juist daarin dat God self gekom het. Dat God homself gestuur het om te kom en die prys te betaal vir die mens. Hy wat die skepper is, en ons natuurlik baie meer wat mense daar rondom kan sê. Maar kan u sien die verskil om net 'n geskaapte wese te skep en om self te gaan om te sterf vir die sondes van die wêreld? Want geen geskaapte wese kon daardie prys betaal nie, net God alleen. Hierdie is natuurlik 'n baie baie diep onderwerp wat ons nie ten volle sal kan bespreek nie. Um, maar gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte onder en deel u gedagtes met ons. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie weer eens vir hierdie geleentheid om hierdie lesse saam te bespreek en Here, waar ons nie verstaan nie, mag u Gees aan ons openbaar dit wat nodig is vir ons saligheid. Dankie Hemelse Vader in Jesus se naam. Amen. Baie dankie weer eens het enige skakel tot volgende keer. God se regie seën.